Welkom by Storietyd saam met my Juffrou Jolly. Vandag reis ons verder deur die Bybel. Maar mooitjies, julle is mos baie slim. Julle weet wat gaan Juffrou Jolly nou sê. Ons moet eers wag, stop en bid. Kom ons maak toe ons oogies. Papa God, baie welkom by Storietyd. Dankie vir die geleentheid om meer van U te leer. Help elke maatjie asseblief dat hulle altyd sal weet hoe spesiaal hulle is in Jesus naam. Amen. Vandag se storietyd gaan oor Israel se eerste koning. Samuel het vir baie jare God getrou gedien. Die Israeliete het hom bly vra. Hulle wil 'n koning hê. Samuel gaan toe na God toe en vra: "God, wat moet ek vir die mense sê? Hulle bly vra, hulle soek 'n koning." God sê toe vir Samuel: "Waarsku die mense dat saam met 'n koning baie probleme kom. Die koning sal die jong manne sy soldate maak en die mense sal hard moet werk om hulle beste te gee om vir hulle koning te sorg." Samuel het die mense gewaarsku. Maar julle weet mos al, die Israeliete luister net vir hulself en was hardkoppig. Toe sê God, hy sal vir hulle 'n koning gee. God stuur toe vir Samuel na Saul toe. Hy moes hom salf met olie. Dit was 'n teken in die Bybelse tyd dat God jou kies om koning te wees. Saul was maar bietjie skaam en het eers weggekruip. Maar die mense het hom gekry en geskree: "Lank lewe ons koning! Lank lewe ons koning!" Hulle was baie opgewonde omdat God vir hulle 'n koning gegee het. Die les van die storietyd is: ons moet altyd eers bid en hoor of dit regtig Papa God se wil is vir ons lewens, voor ons net self besluite wil maak. Onthou om vir die groot mense te vertel dat Juffrou Jolly, Sonskyn, Donkie en Daisy graag by julle skool of julle kerk wil kom kuier. Subscribe ook asseblief aan ons YouTube channel as julle van storietyd hou. Baie Jesus liefde maatjies, tot volgende week waar ons verder deur die Bybel reis.